1 Samuel 21. Dawid het by die priester Achimelek in Nob aangekom. Achimelek was bang toe hy Dawid sien en vra: "Hoekom is jy alleen sonder iemand anders by jou?" "Die koning het my op 'n geheime sending gestuur," sê Dawid. "Hy het my verbied om vir enig iemand te sê hoekom ek hier is. Ek het my manskappe aangesê om my op 'n bepaalde plek te ontmoet. Maar sê my, wat het julle hier om te eet? Geef vir my 5 brode of enig iets anders wat beskikbaar is." "Ons het nie gewone brode hier nie," antwoord die priester. "Ons het net die heilige brode wat julle maar kan kry as jou manne nie onlangs by 'n vrou geslaap het nie." "Geen probleem nie," antwoord Dawid. "My manskappe mag nie by vroue kom wanneer ons op 'n veldtog uitgaan nie. Dis die reël vir gewone veldtogte. Hoeveel te meer vir hierdie een." Omdat daar dus nie gewone brood beskikbaar was nie, gee die priester hom die offerbrood wat net daardie dag uit die heiligdom geneem is en met vars brode vervang is. Doag, die Edomiet, hoof van Saul se veewagters, moes die dag daar in die heiligdom deurbring. Dawid vra vir Achimelek: "Is hier dalk 'n spies of 'n swaard beskikbaar? Die koning se opdrag was so dringend dat ek nie eens tyd gehad het om my wapens te gryp nie." "Al wat ek hier het," antwoord Achimelek, "is die swaard van Goliat, die Filistyn wat jy in die vallei van die groot boom doodgemaak het. Dit is toegedraai in 'n mantel agter die skouerkleed. Jy kan dit vat as jy wil, want daar is niks anders hier nie. Daar is niks beter as die swaard nie. Gee dit vir my," sê Dawid. Dawid het nog dieselfde dag van Saul af weggevlug en by Akis, die koning van Gat, aangekom. Maar Akis se ambtenaar het gevra: "Is dit dan nie Dawid, die koning van die land nie? Is dit nie die een wat die mense met danse vereer het en oor wie hulle gesing het? Saul het sy duisende verslaan, maar Dawid sy 10,000 nie." Dawid het hierdie opmerkings gehoor en was bang dat Akis teen hom sal optree. Daarom het hy gemaak of hy mal is, deur teen die poorte te krap en sy spoeg teen sy baard te laat afloop. Toe sê Akis vir sy ambtenare: "Kan julle nie sien die man is mal nie? Hoekom bring julle hom na my toe? Het ons nog mal mense nodig dat julle hom na my toe bring om vir my mal te wees? Hoekom moet ek so iemand in my huis toelaat?"